voor hom kon staan. Dan zou ik dringend dit wou vraag. Hier, laat ons niet maar net begaan nie. Grijp in die verloop, is daar nog hoop. As hy hier zou staan, zou ek wanhopig hart wou uitskreeuw. Waarom word daar na soveel eeuwen nog steeds gestry, nog steeds gelei? Dona nobis pacem, pacem. Dona nobis pacem. Dit is die erediens van Sondag 29 Maart 2020. Baie hartelijk welkom by hierdie diens. Ja, 'n week van baie drama wat ons allemaal beleef het en ons moet nuwe aanpassings maak, maar ons dink toch en ons bid dat die Here vir u ook in hierdie tyd sal vashou en dat sy genade ook vir u genoeg sal wees. Ons gaan die soutkorrel word ook gebroadcast op WhatsApp, u sal dit ook ontvang ook op Facebook. Jy kan gerus daarna kyk. Ons versoek asseblief vir lidmate om boonbehalwe hulle maandelikse dankoffers as ook hulle erediens-kollektes in die kerkse rekening in te betaal, sodat dit ons kan help om binnen ons begroting ook in hierdie tyd te bly. Jy kan dit doen per EFT of Snapscan. Die besonderhede is ook in die soutkorrel. Ons vra dat jy asseblief steeds sal bid vir hulle wat siek is. Op ons lys is Fred Hatting, so Andrie Corbett wat onder behandeling is, Marius Kielvullen wat onder operasie was en aansterk, en dan ook ons kankerpatiënte, Annetjie Burger, Tannie Dolina Fourie, Ansie Botma en Sari Joubert, en dan ook aan al ons bejaardes wat in hierdie tyd ook baie weerloos is, dat jy aan hulle sal dink in ons tuiste, by hulle huis en ook in laat lente en herfsakker. Ons sê ook hartelik geluk aan al die lidmate wat verjaar. In hierdie week mag dit vir u 'n wonderlike geleentheid ook wees en mag die Here ook vir u ryklik seën in die nuwe lewensjaar.
Here, uit U en deur U en tot U is alle dingen, want aan U behoort die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede vir U, van God ons Vader, Hy is die een wat vir ons sorg, van Jesus Christus die Here, Hy het waarlik opgestaan, van die Heilige Gees, Hy leef in ons. Amen. Kom, voordat ons saam lees uit die Heerse woord, kom ons buig ons hoofde in gebed net daar waar U ook al is. Here, ons lees in Job 3 vers 25, wat ek gevrees het oor my gekom, waarvoor ek bang was, het my getref. Ek het geen rus en geen vrede nie, geen verposing, net angs. Alwetende God van liefde en genade, ons kom noem vandag voor U die name van diegene wie se lewe deur hierdie geweldige krisis ook in ons land getref is. Here, gee genade en oorvloed aan hulle wat swaar kry in hierdie tyd. Here, hulle wat moedeloos geword het. Hulle wat hooploos is. Dankie vir hulle wat hulle kosbare lewens waag om in hierdie tyd ander mense te help. Dankie vir hulle, Here. Dankie vir hulle wat hulle eie lewe prys gee om ander te red. Dankie dat ons nou vir U kan kom vra om deur U woord en deur U gees by ons te wees en met ons te praat. Amen. Ons skriflesing vir oggend kom uit Johannes 20 vanaf vers 19 tot 25. Daardie sondag aand was die disippels by mekaar. Alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle vergewe deur God. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vinger in die merke van die spyker steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Liewe gemeente, die kerk van Jesus Christus het nou op hierdie stadium met 'n klompie bang mans iewers in 'n bokamer in Jerusalem gesit en begin. Hoewel hierdie mans Jesus se naaste disippels vir 3 jaar saam met hom geloop het, het hulle nou toegesluit gesit, want hulle was bang. Bang en sprakelose boodskappers. Hulle dapperste daad was om op te staan en die deur te sluit. Waaraan het hulle gedink toe hulle daar gesit het? Ons kan maar net raai. Miskien was voorop in hulle gedagtes al die beloftes wat hulle aan die Here gemaak het, maar toe so maklik verbreek het. Ja, het hulle dalk besef, al hulle spoggery, al hulle bravade, al hulle verklaringe van toewyding het nou stikkend en verstrooi by die hek van die Getsemane tuin gelê. Want toe die soldate vir Jesus gevat het, het hulle gemaak dat hulle wegkom, uit mekaar gespat. Ons weet nie waarheen hulle gevlug het nie, maar ons weet wat hulle met hulle saamgevat het. 'N herinnering. 'N ontstellende herinnering van 'n man wat homself nie minder as God in die vlees genoem het nie. 'N man wie hulle eenvoudig
nie uit hulle gedagtes kon kry nie. Maak nie saak hoe hard hulle probeer het nie. Want elke keer as hulle 'n melaatse man gesien het, het hulle aan hierdie man se barmhartigheid gedink. As hulle 'n storm gesien het, het hulle gedink aan die keer toe hy dit stil gemaak het. As hulle kind op straat gesien het, een van die baie in daardie tyd wat uit die huis gegooi is, het hulle gedink aan die dag toe hy een vasgehou het. Ja, elke keer as hulle die godsdienstige leiers van die tyd op die straathoeke sien bid het, het hulle gedink aan die man wat hy geskroom het om skynheiligheid en oneerlikheid reg van vooraf aan te vat nie. Nee, hulle kon nie van hom vergeet nie. Daarom het hulle teruggekom, weer saamgekom, en daarom het die kerk van die Here Jesus Christus met 'n groep bang mans iewers in 'n bokamertjie begin. Die tragiese is dat dinge nie in baie van 2000 jaar plus verander het nie. Want hoeveel gelowiges bevind hulle nie nog maar bang iewers in 'n bokamer nie? Ja, hulle het genoeg godsdiens in hulle om te sê hulle glo, om sondag na sondag saam te kom, maar daar is nie genoeg geesdrif om uit te gaan. Die deur is nie regtig gesluit nie, maar dit kon maar net sowel gesluit gewees het. Onder hulle is goeie mense, moenie 'n fout maak nie. Mense met baie idees en goeie voornemens, met baie woorde en baie beloftes aan God. Maar terwyl dit bestaan, bly die deure gesluit en is die evangelie soms nêrens sigbaar daar waar hulle woon en werk nie. Hulle draai nie hulle rug op Christus nie, maar draai ook eintlik nie na hom nie. Hulle vloek nie sy naam nie, maar loof en prys dit eintlik ook nie met hulle lewens nie. Hulle wil iets vir die Here doen, maar is nie seker wat nie. Bokamer bangheid. Bokamer bangheid, verwarde kinders agter geslote deure. Wat sal nodig wees om die deur vir hulle oop te sluit? Wat sal ons laat uitgaan om met oopgebarste en borrelende oorgawe te gaan leef met woord en daad dat God lewe, dat God by sy mense is, dat God 'n nuwe wêreld kan gee, dat God alles anders kan maak? Presies dit wat die disippels laat uitgaan het, wat gemaak het dat hulle deur die deur van die bokamer gegaan het, dit oopgesluit het en na buite gestap het en begin verkondig het met woord en daad. Wat was dit? Wat was dit wat dit vir hulle laat doen het? Wat was dit wat hulle dit laat doen het? Stel jouself die toneel voor wat Johannes vir ons in hierdie gedeelte skets. Daar sit hulle, Johannes, Jakobus, Petrus en die ander disippels, omdat hulle staat gemaak het op die gekheid dat die put van God se vergifnis tog 'n paar druppels oorgehad het. Omdat hulle gehoop het dat God tog op een of ander manier iets sou laat blyk wat hulle moes doen. En net toe een van hulle mompel, dit help tog niks nie, hoor hulle 'n stem: vrede vir julle. En daar staan Jesus. Die graf kon hom nie vashou nie, ook nie die deur van die bokamer nie. En wat bring hy? Dit wat hulle die nodigste gehad het: vrede. Vrede as 'n gawe sonder verwyte. Verstommend. So verstommend dat Petrus 'n paar weke later in dieselfde Jerusalem verkondig dat Jesus opgestaan het. Dieselfde Jerusalem waar Jesus gekruisig is.
in die openbaar verkondig. God het hier die Jezus, wat jullie gekruisig het, Here en Christus gemaakt. En 3000 het tot geloof gekom. Wat het hulle daar die deur laat oopsluit? Wat het die deure van hulle harte oopgesluit? Die antwoord is heel eenvoudig. Hulle het Jezus gezien. Hulle het daar die aand die opgestane Christus ontmoet. Hulle sondes het met die verlosser gebots. En die verlosser het gewen. Die een wat verraai is, het teruggekom om sy verraaiers te vind. Nie om te oordeel nie, maar om uit te stuur. Nie om hulle te veroordeel omdat hulle hom vergeet en weggehardloop het nie. Maar om hulle die opdracht te gee, om hom te onthou. Te onthou dat hy wat dood was lewe, en dat hulle wat skuldig was, vergewe is, en nou ook kon lewe. Maar ook dit is nie niet nie. Soos ons soms ook, soos die disciples daar die aand, iewers bang en verlam in 'n bokamer sit, so het ons mos ook al die Here gesien. Of althans, so hoop ek. Hoe, waar en wanneer het ons al die Here gesien, sal jy miskien vra. Elke dag. Elke dag wanneer ons vir 'n slag gaan stilstaan, tussen al die malle gejaag en raak sien wat God alles vir ons gee, dan sien ons die Here. Wanneer ons na ons kinders en geliefdes kyk, hulle wat God vir ons gegee het om ons lewens mee te vul, dan sien ons die Here. Telkens wanneer ons dankbaar is dat ons gezond is en kan werk, dan sien ons die Here. Ja, elke keer wanneer ons sy woord neem en dit lees en die Gees in ons lewens werk om ons nuut te maak, dan sien ons die Here. Maar ook op baie ander maniere, vriende, daar waar my man van sy kanker herstel, sien ons die Here. Daar waar my kind met al die pype in sy lyf, met 'n liggaam wat geknees en gebreek is na daardie motorongeluk, sy of haar oë oopmaak in die intensiewe afdeling, dan sien ons die Here. Daar waar twee mense, wanneer hulle voor die kansel ewig getrou aan mekaar beloof, omdat hulle glo dat God hulle vir mekaar gegee het, dan sien ons die Here. Ja, daar waar dit donker nag in ons lewens was, om wat die rede ook al, en ons ewe skielik die lig sien, en ons begin lewe, weer die wip in ons stap terugkry, en besef dat alles eintlik reg is, dan sien ons die Here. En as ons die Here nie so sien nie, kyk ons dalk net verkeerd. En miskien die laaste brief wat Paulus geskryf het, 2 Timoteus, pleit Paulus by Timoteus om nie te vergeet nie. Daar waar Paulus sit en skryf, miskien binne hoër afstand van die skerp maak van die lem, van die swaard waarmee hy later onthoof sou word, pleit hy by Timoteus, onthou Jesus Christus, onthou hom altyd, onthou dat jy hom al so op baie maniere in jou lewe gesien het. As mense nie luister nie, onthou vir Jesus. As die trane loop, onthou vir Jesus. As die teleurstelling gedurig by jou is, onthou vir Jesus. As vrees tent in jou voortuin en in jou maag opslaan, onthou vir Jesus. As die dood opdoem, as woede skroei, as skande swaar word, as jy die ken nie meer kan opkry nie, onthou vir Jesus. Onthou die siekes wat deur sy hande genees is. Onthou die dooie wat hy uit die graf geroep het. Onthou die oë van God wat mense trane gehuil het. Onthou dat hy wat God was, mens geword het, vir ons kom ly het, veral sodat ons in ons lyding en swaar kry nooit weer sonder God sou wees nie. Dat ons hom sou kon sien daar waar ons swaar kry. Sien jy die Here so in jou lewe? Sien ons die Here so in ons lewens? Kan ek en jy nog onthou daar waar hy by wyse van Spreuke reg voor ons lewens kom staan het en alles nuut gemaak het? Daar waar ons bevlek was van sonde, waar ons niks verdien het nie,
en in plaas van oordeel die woorde gehoor het, vrede vir jou. En al die andere keer wat God bij ons was, in ons elende, in ons vreugde, in ons diepste oomblikke, ons diepste oomblikke van mens wees, maar ook in ons blijste oomblikke. Hoe kort is ons geheue nie soms nie. Hoe vinnig vergeet ons nie soms nie. Soveel gebeur met ons deur die jare. Soveel dinge verander binnen onszelf. Soveel dinge verander rondom ons. En ergens langs die pad verlaat ons om. So subtiel, dat ons dit dikwels nie eens agterkom nie. Ja, ons draai nie weg van hom af nie. Ons neem hom echter nie meer saam met ons nie. Opdragte kom, bevorderings kom, begrotings word opgetrek, my werk word meer, kinders word gebore en hulle word groot. En Christus, hy word vergeet. Wanneer laas het ons so stoom as prontheid die begeerte uitgespreek, ek wil die Here sien. Wanneer laas het ons net vir 'n oomblik gaan staan en ons verwonder aan Godse onbeskryflike goddelikheid. En ons vergeet so makkelijk. En dat hy in sy goddelikheid mens geword het en juist kom lei het, sodat ek en jy kan lewe. As dit lanklaas was, moet jy vanoggend weer hoor. Hy is nog daar. Ook in die omstandighede wat ons nou in ons land beleef. Hy het nie weggegaan nie. Dis in al die papiere, die agendas, die dagboeke, vol programme, verwarde oomblikke, moedeloose minute en besluitlose dae, sal ons hom vind. Want hy het mens geword en tussen ons sy tent kom opslaan, om ons nooit weer alleen te laat nie. Iemand wat die Here in sy of haar lewe ontmoet het, op watter manier ook al, kan toch nooit meer dieselfde wees nie. Die mens wat op dieselfde oomblik sy of haar totale verlorenheid en God se onwankelbare genade gesien het, moet toch weet en glo dat die lewe ware lewe kan wees. Maar om te wanhoop, sonder om God se genade raak te sien, dit is noodlottig. Dit maak van ons mense met vrees, iewers in 'n bokamer toegesluit. Dit verlam ons. Dit verlam ons vir die lewe. Dit verlam die kragtige getuienis wat van hierdie gemeente en hierdie gemeenskap kan uitgaan. Dit verlam ons in ons verhoudings met ander mense. Dit laat ons glo dat ons in ons swaar kry alleen is en dat alles en almal teen ons is. Om echter wanhoop en genade te sien, dit is bekering. Dit is om te glo, te lewe met oortuiging, dat alles reg is, al is alles nie reg nie. Dit is om te glo, te weet, te ervaar, ek het gister, vandag, gaan ek, en môre sal ek die Here sien. En daarom sal ek nooit vergeet nie, hy het nie verniet gekom nie. Hy het kom om te lei, om ons na God te neem. Hy het kom lei om ons allemaal, Godse mense, te kom maak. Wie dit onthou, sal altyd lewe. Amen. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Gekruisigde en opgestane Here Jesus, ons aanbid U in hierdie tyd van die jaar as die man van smarte. Ons volg U op U lydensweg om U beter te leer ken, inniger lief te hê en getrouer te dien. Here, wanneer ons die Via Dolorosa saam met U bewandel, besef ons opnuut dat U om ons ontwil mens geword het, dat U van God verlate was, sodat ons nooit weer alleen sou wees nie. Dat U veroordeel is, sodat ons vrygespreek kon word. Dat U gesterf het, sodat ons vir ewig kan lewe.
Met die kruisdood het die poorte van die paradijs, wat achter Adam en Eva toegeswaai het, weer wijd oopgeswaai. Dit wat voor die wereld toe was, ook voor ons, het die voor ons kom oopmaak. Al die leiding en smaad, zelfs die Godverlatenheid, was om mij ontwil. U het die lewe vir my gegee, en ek is dit nie waardig nie. Soos wat u self oorgegee het, wil ek myself nou opnuut aan u toewy. Lei my van dag tot dag, en maak my u getroue disipel en vreeslose getuie. Laat my deur die kruis die akeligheid van die sonde opnuut besef, sodat ek daarvan kan wegvlug. Laat my deur die kruis u liefde raak sien, sodat ek my toevlug na u kan neem. En Here Jesus, wanneer ek my eie lijdensweg moet bewandel, gee dat ek dit met waardigheid sal doen, omdat u vir my die voorbeeld gestel het. Mag oor my lewe en arbeid geskrywe staan. Soli Deo Gloria. Amen.